Wie gaan jy wees as jy in 'n movie speel? Joey. En dan wat gaan jy dan sê? Ek gaan sê, ja, baby. En wat nog? Hè? How do you do? How you do? Sien wie? How you do me? En dan wat gaan jy nog doen in die movie? Ek gaan doen... Charlie's koekoes. En wat nog? Speel 'n bietjie vir ons in 'n movie daar waar jy Joey is. Chelsea's koekoes. Besef. Dag, koekoes. Nog weer? Wat wil jy nog sê? Neem my af. Ja, ek neem jou af. Sê. Sê? How you doing? En wat gaan jy nog sê van baby? As jy mag geen vliegkaasjes skiet hê. How you? How you doing? Okay. How you? Okay. You pooping, ja. Okay, sê gou vir ons, Joey. Basjan, how you pooping? Pas op, is Stoffie. Okay. My baby is Flash baby. What's on ya? How you doing?